The road to success is always under construction. Jy moet voortdurend daaraan bou as jy wil iets hê, dit moet hou. Didn't I love you? Didn't we fly? Know that I still care for you. But didn't we say goodbye? Ek was altyd aan die Time stood still, just like a photograph. You made me feel like this will last forever. Looking in your eyes, I see my whole life. Oh, they say you know it when you know it, and I know. Oh, promise that you hold me close, don't let me go. Take my heart, don't break it. Love me to my bones. All this time I've wasted. You were right there all along. Forever could never be long enough for me to feel like I've had long enough with you. En die teks wat ek vanmiddag gaan lees is Forget the world now, we won't let them see. Genesis. But there's one Ek het thing nog 'n left vreemde to teks vir 'n do. Troue. Maar Now that the weight has lifted, love has surely shifted my way. Marry me today and every day. Marry me if I ever get the nerve to say hello in this cafe. Say you will. Vir altyd en almal. God wil jou met jou talente Say you will. en genade, barmhartigheid en vrede. Amen. Enige iets wat jy wil hê moet hou, moet jy goed aanbou. Né? Dit is tog 'n digter wat geskryf het, né? The road to success is always under construction. Dit hou net nie op nie. Jy moet voortdurend daaraan bou as jy wil iets hê, dit moet hou. You came in quiet like a prayer, a breath of hope and broken air, and every fear began to fade when I heard your heart say my name. All the storms I walked alone never felt like they let go, but then you showed me something true. Home was never warm. It was you. You are my home when I'm lost and afraid. My shelter from the winds and waves. Every heartbeat pulls me close. You're my peace when I need it most. Through every high, through every low, I finally know you are my home. You are my home. Ek het aan die begin gesê dis nie goed dat 'n mens alleen is nie. Ek sal vir hom iemand maak wat hom kan help, sy gelyke. So het hy hulle as man en vrou geskep om mekaar as huweliksmaats aan te vul en by te staan. Om so deur die Here verenig te word is 'n voorreg. Dis 'n vreugde, maar dis ook 'n verantwoordelikheid. Die huwelik is 'n hegte eenheid waar daar nie plek is vir 'n derde persoon nie. Hierdie eenheid is die diep geheim van 'n gelukkige lewe en dis die grondslag van 'n gesonde gesinslewe en dis die hoeksteen vir 'n stabiele samelewing. Nathan, as man moet jy jou vrou lief hê. Soos wat Christus die gemeente liefgehad het. Soos Christus die hoof van die gemeente is en homself daarvoor oorgegee het, is jy die hoof van jou vrou en moet jy haar in liefde dien, lei en beskerm. Shishenka, as vrou moet jy weet dat dit God is wat jou aan jou man verbind. Net soos die gemeente aan Christus verbind is, soos die gemeente die Here liefhet en in gehoorsaamheid volg, so moet jy jou man lief hê en hom volg in alles wat reg en billik is. 'n Tip-top verhouding is 'n verhouding waar mense oop moet wees. Verstaan jy? Jy sy safety net, jy's haar safety net. Ek kan my plesiere met hom kom deel, ek kan my vreugdes met mekaar deel. Ek kan ook my skandes kom deel. Ek kan ook my teleurstelling kom doen, ek kan my pyn kom deel. Ek is in 'n verhouding waar ek kan oopmaak, luister mooi, en nie nodig het om iemand anders te loop soek waarvoor ek my moet oopmaak, né? Nou lees ek 'n boek wat sê, wel, daar's vyf goed wat more or less goeie fondamente gee vir enige verhouding. Hy sê die eerste een is: Love is to understand one another. Dit beteken liefde is om begrip te hê vir mekaar. Om openhartig met mekaar te wees. Kyk nou net hierdie belangrike blou blok. Dit wil sê die atmosfeer in ons verhouding moet van so 'n aard wees dat Nathan sy hart voor jou kan oopmaak sonder enige vrees dat jy hom sal verwerp. Dat sy die vrymoedigheid het om, maak nie saak wat gebeur nie, sy moet haar hart kan oopmaak voor jou en veilig voel. So bouwerk is nie eenvoudig nie. Met hoeveel challenges het Noah gepaard gegaan, mense wat gekom lag het en gesê het, die son skyn, jy bou 'n ding wat moet op die water gaan. Nee, en hoe mismoedig kon hy geword, mense beledig, die ander mense het met hulle lewe aangegaan. Hy sit en werk dag nog dag aan 'n ark en niks lyk, die getye lyk nie reg nie, die weer lyk nie reg asof daar iets gaan gebeur nie, maar dit is die punt. Bouwerk het nog nooit maklik gegaan nie, verstaan jy? I hear a lot about sinners. Don't think that I'll be a saint. But I might go down to the river. 'Cause the way that the sky opens up when we touch it, it's making me say that the way you hold me, hold me, hold me, hold me, hold me. Feel so holy, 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 holy. So lank kan twee mense nie vry nie. Om te bou is nie noodwendig maklik nie, maar om saam te staan en te bou sal die maklike weg vir albei van julle wees. Die ouetjie SMS hier vir my op WhatsApp en vra vir my, maar kan ek nie 'n promo code lees by sy cash shop? Mag die Here groot guns aan julle twee bewys. Mag julle huis gebou wees op die rots Jesus Christus. Mag die Here julle nageslag seën. Wanneer dit moeilik gaan, Nettie, die Here is jou anker. Shenka, God is jou anker. Mens kan nie 'n huwelik bou sonder dat God saam met jou in die huwelik is nie. Nou, ek het baie lank en hard gedink en gebid oor wat ek vanaand moet sê. Mense kan nie vir 10 plus jaar saam wees en nie met mekaar wil groei nie. Want julle tweeetjies moet nooit ophou. om vir mekaar so te koester nie. Baie geluk vir die stap wat julle geneem het. Ons is meer as broers. Alle heil en seën vir julle op die pad vorentoe en as daar enigiets is, is net 'n phone call weg. The most precious memory I have of both of you is when I had to spend my first Christmas alone because I had to work. En julle het die twee keer gedink om my saam te gooi. En dit is wat ek van hulle sê, dat hulle harte altyd oop is, net soos hulle huise altyd oop is. Ek hoop dat julle julle drome sal bereik en dat julle altyd onthou dat julle beste sal wees as 'n span. I have watched you grow into such an amazing person. And now I get to see you start a new chapter. I'm so proud of who you are. And I'm so excited to see the future the two of you get to believe. Geagte familie en vriende. Dit voel soms of ek haar gister nog in my arms gedra het. En nou staan sy hier, pragtig en vol liefde. Alle eer aan ons Here en ons Vader. Sonder sy genade sou hierdie dag nooit moontlik gewees het nie. Hy het my blom vir my gegee en nou seën hy haar met 'n nuwe reis. Nathan, ons seën. Jy het my blom se hart gewen en daarmee ook my vertroue. Shankies, my meisiekind. Vir jou het ek een woord of een sin wat ek vir jou wil sê. Ek het niks anders om vir jou te sê nie. You are indeed the chosen one. Jy is uitverkies om my kind se lewensmaat te wees. My asem, hy sê, ma, Jannie, hoe sit ma? Oeh. Luister Jannie, môreoggend as jy by die skool kom, kry ek iewers in 'n sakkie naby aan haar. En dan sê jy, weet jy, dame, jy is daarom die mooiste veldblommetjie wat ek nog ooit in my lewe gesien het. En dan stap jy weg. Elke keer, oor en oor, soos ek jou elke keer oor en oor kies. Jy is my beste vriend, my grootste geskenk. Vandag is die begin van ons nuwe reis saam. Ek kan nie wag vir al die avontuur, die baie lag saam en die baie liefde wat voor lê nie. My blom en haar nuwe man. Remember what mama told you. Brown skin girl, your skin just like pearls. Your back against the world. I'd never trade you for anybody else. Say brown skin girl, your skin just like pearls. The best thing in all the world. I never trade you for anybody else. Hey, confidence when gyal a step up on the scene. She not no time for whisper nothing but no real. Ain't nobody biz and peace of mind that they so she free. Like river water down a stream flowing to the sea. Tonight she might turn the place on fire. Fire brigade them off it dead if no retire. Yeah, but tell them say me papa made that prayer forever. Yeah, I have Bheke ebasihlukanisa uthando lugcwele ngicela ubapheke izitshele owuzigcwele ungavumi izingene ngathi ngikusete ngathi ngikusete ngathi ngikusete uthando lwakho okay mina ngawe ngigcwele ngiyakutshela zange bangifaka umoya ngawe ngayifela mangithi ngiyaphuma ngiyofuna amasente uze wena nomndeni wami nibedese dala ngikufuna ngayithela manje usungowami inhliziyo ifudumele cela amaphutha ngalingasitest njalo manginawe ngizizwa ngiphelele ngithi uthanda mina cela kungashintshi yangisanga.